Teach me how to listen. I wanna know your voice. Show me how to wake through, living in the natural, rising above the noise. Teach me how your beats tether it to mine. Surgery is worth it. Get below the surface. Open up my eyes. I wanna see it. So let your kingdom come. I wanna see it. So let your faith can wake the dead man, and hope can split the sea, and help me to remember the kingdom of heaven is living in me. If death it was no match for the resurrected king, help me to remember heaven is alive and it's living in me. Oh, I wanna see heaven. So let your kingdom come. Oh, I wanna see heaven. So let your
held me close and darkened my ears. You've calmed me down when nothing could. For every time I felt alone, you pulled me in and called me friend. You've always been, and you'll always be, the God who gives such perfect peace. So all my fear and anxiety are bound to my God, the King of Kings, my Prince of Peace. I've passed inside your perfect light, and I've cried until the healing came. I've run away and back to you, and still you call me friend. You've always been, and you'll always be, such perfect peace. So all my fear and anxiety were bowed to my God, and the King of Kings, my Prince of Peace. I'm not afraid, I'm not afraid, 'cause everything gives way when I speak your name. Oh, I'm not afraid, oh, I'm not afraid, 'cause everything gives way when I speak your name. Oh, I'm not afraid, oh, I'm not afraid, 'cause everything gives way when I speak your name. Oh, I'm not afraid, oh, I'm not afraid, 'cause everything gives way when I speak your name. I'm not afraid, I'm not afraid, 'cause everything gives way when I speak your name. You've always been, and you'll always be, the God who gives such perfect peace. So all my fear and anxiety were bowed to my God, the King of Kings. Thank you.
Prince of Peace. You've always been, and you'll always be, the God who gives such perfect peace. So all my fear and anxiety bow to my God, the King of Kings, my Prince of Peace. You've always been, and you'll always be, the God who gives such perfect peace. So all my fear and anxiety will bow to my God, the King of Kings. My Prince of Peace. Grace and peace, ek is regtig bly dat jy deel is van hierdie diens en dat jy ingeskakel het. En voordat ons aangaan met die boodskap, wil ek net so oomblik vat en net so bietjie dalk met julle gesels oor die huidige seisoen waarin ons is, rakende COVID. Ek sê dit so baie, ek dink, omdat ons al so lang daarin is, begin ons nou COVID fatigue kry en raak ons moeg. Maar wat ons in die gemeente gesien het, die afgelope tyd, ons allemaal begin iemand ken wat COVID gehad het of COVID het, en dit kom nader aan ons, en hierdie week het ook nader aan ons in die gemeente ingekom, en daarom wil ek net sommer weer vir julle sê, kom ons wees regtig versigtig, kom elkeen van ons doen moeite om ander te beskerm, maar ook na onsself te kyk. Ek glo dat die Here ons beskerm, ek glo dat ons onder sy bloed is, maar het is so belangrik dat ons nie net vir die Here sal vra om ons te beskerm nie, maar dat ons ook ons deel sal doen, en daarom wil ek sommer net weer allemaal motiveer, dra jou masker asseblief, dit is een van die belangrikste goed wat daar is. Dra dit om ander mense te beskerm, maar dit beskerm jou ook. Social distancing, was jou hande, en probeer plekke vir my wat baie crowded is, en vooral wat indoors is, en so moet ons ook na ander kyk, en so moet ons ook na mekaar kyk. Maar daarmee saam, ons het so baie oor die nagmaal gepraat, en ek hoop regtig dat julle almal wat gereeld inskakel, dat julle gereeld nagmaal gebruik, en dat tydens die nagmaal wat julle gebruik, ook julle die bloed van Jesus Christus afbid oor julle self, en oor julle gesinne. Ek glo regtig dat Jesus se bloed
vir ons beskerm. Ek glo dat Jesus hierdie virus reeds oorwin het en gedraai het. Nee. En daarom is die nagmaal vir my persoonlik geweldig belangrik. Ek dink nie ons moet in vrees leef nie. Ek dink nie ons moet in angstigheid leef nie. Ek dink ons moet verantwoordelik wees. En ek glo regtig dat God vir ons die nagmaal ook gegee het as beskerming. En ek sê dit baie keer en ek sê dit is in aanhalings ook as sy vorm van medisyne. So asseblief, wees getrou daarmee. Moet dit nie doen uit gewoonte nie, moet dit nie doen uit ritueel nie, maar kom en eer God elke keer wanneer jy die nagmaal gebruik en doen moeite daarmee. En kom ons bid ook vir mekaar se beskerming. Nie net vir jou eie beskerming en jou gesin se beskerming nie, maar bid vir jou vriende en jou familie, bid vir jou ander mense wat jy mee saamwerk, en kom ons bid spesifiek vir mekaar as gemeente en as gelowiges, dat die Here regtig vir ons sal veilig hou en sal beskerm, en dat ons hoëtnis ook aan die einde van hierdie season sal hê. Nou goed, ons is in die begin van November en ek begin 'n nuwe reeks vanoggend wat ons gaan deurgaan vir die hele November tot en met ons by die begin van Desember kom, waar ons met ons kersseisoen begin. En die titel van hierdie reeks is Light the Fire Again, steek die vuur weer aan. As ek net so 'n bietjie agtergrond kan gee, baie jare gelede, 'n stuk of 15, 16 jare gelede, toe ek in die worship band was en worship gelei het, was dit 'n lied wat ons baie gesing het, Light the Fire Again, wat daaroor gegaan het dat ons wil nie koud word in ons harte nie, en dat ons regtig vir God vra om vir ons ook te help om daar die vuur weer aan te steek. En dis waaroor dit gaan hierdie reek, om die vuur in ons harte weer net aan te blaas en aan te wakker vir God, nê, sodat ons brandend vir hom kan wees. Nou vanoggend begin ons met die eerste deel en vanoggend gaan baie inleidend wees. Van volgende Sondag af gaan ons elke Sondag by iets spesifieks stilstaan wat ons kan doen om hierdie vuur weer aan te blaas, maar vanoggend inleidend, sodat ek en jy ook na onsself kan kyk en dat ons ook die regte keuses kan maak. En ons teksgedeelte vir môre is 2 Timoteus 1 vers 1 tot 7. Eintlik is die teksvers vers 5 en vers 6, eintlik vers 6 spesifiek, maar ons gaan na vers 5 ook kyk, maar ek wil graag die hele gedeelte lees. Paulus was Timoteus se mentor gewees en hier skryf hy 'n brief aan die jong Timoteus wat in bediening is, en ek begin lees daar by vers 1 uit die Christian Standard Bible. Paul, an apostle of Christ Jesus by God's will, for the sake of the promise of life in Christ Jesus, to Timothy, my dearly loved son, grace, mercy, and peace from God the Father and Christ Jesus our Lord. I thank God, whom I serve with a clear conscience, as my ancestors did, when I constantly remember you in my prayers night and day. Remembering your tears, I long to see you so that I may be filled with joy. Luister nou. I recall your sincere faith that first lived in your grandmother Louise and in your mother Eunice, and now I am convinced is in you also. Luister mooi weer. I recall your sincere faith. Iets 'n getuienis oor Timoteus se geloof, nê. En dan kom hy sê, onthou hy sê nou, I recall your sincere faith, en dan sê hy, therefore I remind you to rekindle the gift of God that is in you through the laying on of my hands. For God has not given us a spirit of fear, but one of power, love, and sound judgment. Therefore, I remind you to rekindle the gift of God that is in you through the laying on of my hands. Kom ons sit net so en dan maak ons oë toe in gebed. Hemelse Vader, Here Jesus, Heilige Gees, Here God, ons buig as u kinders vanoggend voor u. En ons buig in groot, groot dankbaarheid voor u. En ons eer u en ons dankie vir die goedheid, u genade en u liefde in ons lewe. Dankie Here dat in 'n seisoen waarin ons is, wat vreemd is, waar ons hierdie virus veg, waar ons so baie ander aanpassings het, dat u saam met ons is. Dat u nooit vir een van ons alleenig los nie.
Dankie dat U ons beskerm. Dankie dat U vir ons voorsien. En weer eens wil ek vir U dankie sê vir elkeen wat vanmôre deel is van hierdie diens. Elkeen in ons gemeente, elkeen buite ons gemeente, Here. Baie dankie vir almal wat die moeite doen om vanmôre vir U te ontmoet en dat ons saam kan worship en dat ons saam kan sit rondom U woord en saam gevoed kan word uit U woord. En waar ons vanmôre 'n nuwe reeks begin, Here, wat ek regtig glo is 'n reeks wat U op my hart gesit het, wil ek vir U vra dat U sal begin vanmôre om iets binne in ons te stir en dat hierdie November maand 'n maand sal wees waar ons regtig weer sal begin om die vuur en die vlam in ons harte vir U aan te blaas en aan te wakker. En daarom wil ek bid, Here, dat U vanmôre baie ernstig met elkeen van ons sal praat en ons sal motiveer om die tree te gee om hierdie vuur weer aan te wakker en aan te blaas. En Here, dankie vir die voorreg dat ek U woord kan bedien, maar ek wil nou regtig vra dat U deur my sal werk, deur my sal praat, dat ek niks sal sê wat nie van U afkom nie. En Here, daar waar mense nou sit en kyk na die diens, wil ek vra dat U die tegnologie sal seën en dat U in elke vertrek waar iemand nou is, of hulle alleen is, of saam met vriende, of familie, of wie ook al, Here, ek wil bid dat U nou die presence daar en hier sal manifesteer. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. Nou goed, ek dink die feit wat ek en jy weet, as ons praat oor 'n vuur, nee, kom ons praat oor 'n houtvuur wat jy buite gaan aansteek. As jy die vuur aangesteek het, sal hy net brand solank jy hout op die vuur gooi. As jy 'n groot vuur maak, 'n bonfire, byvoorbeeld 'n kampvuur, nee, en jy sit 'n klomp hout op, gaan hy geweldig skerp lig hê en hy gaan 'n sterk brand hê en hy gaan goed brand, nee. Maar hoe langer jy hom los en jy gooi nie nog hout op nie, hoe meer gaan hy sy hitte verloor en hoe flouer gaan die vuur begin brand en eventually, en dit mag dalk stadig wees vir 'n groot vuur, nee, maar eventually gaan hy so wegwees die vlamme dat hy net gaan smeel en nie regtig meer hitte gaan maak nie en dan selfs eventually gaan die vlamme ophou en gaan die vuur heeltemal geblus word. En dit werk baie dieselfde met ons geestelike lewe. As ek die beeld kan gebruik dat daar 'n vuur in ons harte aan die brand gesteek word vir God wanneer ons tot bekering kom, wanneer ons wedergebore word, nê. En dat daardie vuur moet brand en moet gedurig aangeblaas word, nê, sodat ek en jy die warmte van God se liefde en genade in die wêreld kan uitstraal, dat ek en jy die ligdraers kan wees van God in hierdie donker wêreld. En wat ongelukkig gebeur is baie keer, net as ons tot bekering gekom het, nee, dan is ons so passievol vir God en hierdie vuur is brandend en hy's warm en by wyse van spreke, ek en jy is warm vir God, ons het 'n passie vir God en ons kan nie genoeg kry nie. Maar hoe langer ons die pad stap, hoe makliker word dit om uiteindelik nie meer daai passie te en die passie kwyn en die passie kwyn en die passie kwyn en die vlam word minder en minder en dan partykeer kom ons weer in 'n fase en dan blaas ons dit weer bietjie op en dan los ons dit en ek dink dit is hoe dit met baie van ons gaan, nê. Daar's tye wat ons vuur ernstig brand en tye wat hy nie so ernstig brand nie. Maar ons moet altyd kennis neem daarvan dat 'n vuur wat nie gevoed word nie, gaan sy hitte verloor en 'n vuur wat nie gevoed word nie, gaan eventually uitbrand. So kom ons maak dit in die terme van ons passie. As ek nie hierdie vuur in my hart vir God voed nie, gaan ek my passie verloor. Gaan my passie al hoe minder word, tot dit eventually heeltemal weg is. En wat gebeur dan? Dan gaan ek maar net deur die motions. Dan is daar nie meer daai passie nie. Dan is daar nie meer daai close intimate relationship met die lewende Here nie. En dit is so belangrik dat ons dit sal voed. En die vraag wat ek en jy vanmôre in die begin van hierdie reeks vir onsself moet antwoord is, hoe lyk die vuur in jou hart vir God vandag? Hoe lyk die vuur in my hart vir God vandag? Hoe warm
is die vuur in jou hart vir God? Hoe warm is die vuur in my hart vir God vandag, op die oomblik waar ons is, nee? Is jy vol passie vir God? Is die vuur in jou hart absoluut brandend en maak helder lig en hitte, as ek dit so kan stel, nee? Of het die vuur begin uitbrand? Het die vuur sy hitte begin verloor? Of dalk is jou nou al so erg dat hy begin net smeel, daar is net smeel, daar is nie eers meer baie hitte nie, daar is nie eers meer vlamme nie. Jy sien, dis die vraag wat ons moet antwoord. En dan is daar bepaalde keuses wat ons moet maak, maar kom ons pause net eers gauw. Ek denk persoonlik dat die jaar waar ons is, 2020, het ook 'n invloed op hierdie vuur in ons harte. Ek denk, dit het veroorsaak dat ons so gefokus is op ander goed. Dat ons makkelijk, baie makkelijk, ons fokus op God kan verloor, nee. En ek denk die ander ding is dat baie van ons na die jaar, met al sy druk en al sy stress en al die vreemde goed wat ons moes veg en financiële goed en ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts en ons kon nie by mekaar uitkom nie en ons kon nie leef soos, dat ons op 'n punt is waar ons kind of emotioneel moeg is, kind of geestelik moeg is, nee. En dit is 'n baie, baie gevaarlike ding. Want as ek en jy fisies moeg is, emotioneel moeg is, geestelik moeg is, dan is dit so maklik dat ons maar net aangaan, en dan gooi ons nie meer die vuur by wyse van spreke op ons spiritual, die verhoud op ons spiritual vuur nie, en dan doen ons nie meer moeite daarmee nie, en ons begin net gaan deur die emotions, en wat gebeur, die vuur verloor sy hitte, die vuur begin uitbrand, tot hy net naderhand smeel. Maar ok, kom ons, voordat ons praat oor wat ons kan doen, nee, kom ons vraag vir mekaar ook, hoekom is dit dan so, dat ons as kinders van die Here, wat toch vir God lief het, nee, hoekom verloor ons geestelike vuur baie keer sy hitte, en hoekom begin het stadig maar seker uitbrand? En ek denk, daar is geweldig baie redes daarvoor, en ek denk die grootste rede is, ons word gesaaitrek. Ons word gesaaitrek deur baie verskillende goeders, nee. En wat bedoel ek daarby? Ons weet dat Jesus, God is veronderstel om die middelpunt van ons lewe te wees, om die middelpunt van elke terrein van ons lewe te wees. Maar ek en jy raak so gesaaitrek, dat ons so baie begin fokus op ander goed, dat Jesus nie meer die middelpunt van ons lewe noodwendig is nie. Dis nie dat hy nie meer in ons lewe is nie. Dis nie meer dat hy nie meer belangrik is nie. Dis net dat ons hom nie altyd in die middelpunt van ons lewe plaas nie, nee. En een van die redes daarvoor is ons raak te consumed met die wêreld. Ons word ingesluk deur die wêreld en sy dinge. Baie van ons werk so hard en is so besig dat ons verhouding met God lei daaronder. Baie mense jaag so na geld, die fokus is die hele tyd op geld en geld en geld en geld en greed kom in en die twee goed gaan nie saam nie, nee. En dit veroorsaak dat jy minder vuur op die hout sit, nee. En ons jaag na sukses en ons jaag na besittings en ons jaag na aansien en ons wil van hê die hele tyd en 1000 goeders is vir ons belangriker as wat God is. En baie keer kom selfs praat in ons lewe in dat ons hierdie houding het van ek het nie regtig vir God nodig nie, ek kan dit op my eie doen. En as jy hierdie goed doen, nee, dan gaan God nie meer in die middelpunt van jou lewe wees, nee. En dan gaan jy eventually die vuur al hoe minder hitte begin hê en hy gaan begin uitbrand en jou passie gaan begin kwyn, nee. En ek dink die ander ding is dat, en dis waarskynlik saam met die goed wat ek nou gesê het, die groot ding, nee, dat ons het baie keer 'n gebrek aan geestelike dissipline. 'N atleet gaan nêrens kom in die lewe as hy nie dissipline het nie. Maar baie keer in ons lewe, in ons geestelike lewe, doen ons maar die goed soos ons lus is daarvoor. En ons pas nie noodwendig geestelike dissipline toe, wat maak dat ons by wyse van spreke die geestelike hout op ons geestelike vuur sit nie. Want jy sien, wanneer ons die geestelike dissipline toepas, is dit die manier hoe ons hierdie vuur ook aanblaas en hierdie vuur ook aanwakker. En ek dink,
Ons moet nie vanmorgen hier sit en sê ons struggle nie daarmee nie. Ek dink allemaal van ons struggle met geestelike discipline in een mindere of een meerdere mate. En ek dink ook in fases in ons leven, ek dink daar kom tye wat jy dalk geestelik gedisciplineerd is, dan gaan jy in een ander seisoen en dan is jy nie so geestelik gedisciplineerd. En so kom ek ook gaan terug as ek dit gesê het. Hoe lyk die vuur in jou hart vir God? Vandaag. Hoe brandend is jy vir God? Hoe lyk jou passie vir die Here vandag? En ek wil jy moet mooi daaroor dink. En dan hierdie maand, nee, met hierdie reeks, gee God vir ons die amazing, amazing geleentheid om weer hierdie vlam in ons hart vir hom aan te blaas, hierdie vuur weer aan te blaas, hierdie vuur weer aan te wakker, hierdie passie weer by wyse van spreke te stuur, nee, in ons harte vir God, en ek wil jou invite, ek wil jou nooi om hierdie journey saam met ons te stap. Ek wil jou vra om nie een van die dienste te mis nie. Ek wil jou vra om regtig in te skakel en nie net in te skakel nie, maar dan ook te gaan na die tyd en weer deur te werk en ons te doen. En ons gebruik November as 'n maand waar ons weer 'n hout op ons geestelike vuur gaan sit. Gaan dit bietjie effort van my en jou vra? Natuurlik gaan dit. Gaan dit iets van my en jou vra? Natuurlik gaan dit. Maar dit is die moeite werd. En dink net, dan kom ons in December en ons vier Kersfees en ons vier die koms van ons Here Jesus na die aarde toe en dan is ons harte brandend en gaan ons 'n ander soort Kerstyd beleef. So ons teksvers vir hierdie reeks, ons vertrekpunt vir hierdie hele reeks, is hierdie een enkele vers van 2 Timoteus 1 vers 6, Therefore, I remind you, want hy het geverwys na Timoteus se geweldige liefde en passie vir God, nee, and therefore I remind you to rekindle the gift of God that is in you through the laying on of my hands. Hoor hoe sê die New Living Translation dit, this is why I remind you to fan into flames the spiritual gift God gave you when I laid my hands on you. Nou ok, ek het gesê vanmorgen is die inleiding van die reeks. So kom ons kyk so bietjie na die vers en ek wil spesifiek na die Griekse woord gaan kyk wat hier vertaal word met rekindle. I remind you to rekindle, want dis die vertrekpunt, nee. Dis die Griekse woordkie, anatsupureo, nee. En as jy dit nou gaan vertaal, sou dit beteken, to be enthusiastic, to be fervent, to be passionate, to be vigorous, to do something wholeheartedly or zealously, to rekindle or to stir back to life again, dis die letterlike betekenis daarvan, maar die woord is baie meer kompleks in die Grieks, as sommer net so, so kom ons kyk verder daarna. Ons het nou in ons teks gelees, dit is rekindle, of in die New Living Translation praat daar van fan into flame, en ek het nou gesê, die woord is anatsupureo, nee. Nou, dit is so bietjie technisch, maar ek wil hê jy moet dit hoor, want dit is 'n belangrike ding, so dat ons kan verstaan wat Paulus hier vir Timoteus en vir my en jou kom sê, nee. Hierdie woord bestaan uit 3 Griekse woorde, wat saamgevoeg is in een woord, en wat dit dan 'n spesifieke betekenis gee. En om die totale kompleksiteit en die totale betekenis van hierdie woord te verstaan, moet mens kyk na wat is hierdie 3 woorde, wat saamgevoeg is. In die 3 woorde, wat saamgevoeg is, is die Griekse woordkie ana, en dan die woordkie zahu, en dan die woordkie per. Nou kom ons kyk gou vinnig. Die woordkie ana, die Griekse woordkie ana, beteken letterlik to repeat an earlier action, or whatever you're doing, do it again. So dit verwys na iets wat in die verlede wat jy gedoen het, wat goed was, doen dit weer, of dit wat jy besig is om te doen wat goed is, hou aan om dit te doen, nee, hierdie gedagte van to repeat an earlier action, woordkie anna. Die tweede woordkie wat hierdie groot woord opmaak, is die woordkie zau, en zau beteken letterlik to be alive, lively, or thriving, nee, en die woordkie, die derde ene is die woord per,
which is the word for fire. Nee. Okay. So met ander woorde, hierdie woord het 'n groot betekenis. Hierdie woord sê ons moet doen wat ons in die verlede gedoen het toe ons by wyse van spreke, toe ons hierdie passie en brandend vir God was en ons moet dit weer doen, nê. En dit wys na dat ons alive moet wees, dat ons moet thrive, nê. En ek sê altyd onthou Jesus sê hy het gekom om ons alive en abundant te gee. So ons is nie net veronderstel om deur die emotions te gaan nie, nê, maar ons is veronderstel om alive en abundant saam met Jesus te leef, nê. En dan die laaste deeltjie van die woord is die woordjie pur wat moet gesê het, verwys na die vuur. En dis waar ons vertrekpunt is vir hierdie reeks en dis hoekom ons dit noem light the fire again. Hoekom? Sodat ons weer alive spiritually sal wees, sodat ons weer sal spiritually thrive, nê, nee, sodat ons vuur weer sal brand en ons nie net lig sal maak nie, maar met passion ook sal leef. Nou die letterlike betekenis en ek gaan dit vir jou lees soos wat ek dit nou vertaal uit die Engels uit, soos wat een van die scholars, Griekse scholars dit skryf. Hy sê: doen met entoesiasme en ywer alles wat jy in die verlede gedoen het om die lewe weer terug te sit in jou geestelike vuur. Wees vurig, heelhartig, ywerig, passievol en kragtig daaroor. Kom ek lees dit gou-gou weer, nê. Doen met entoesiasme en ywer alles wat jy in die verlede gedoen het om die lewe weer terug te sit in jou geestelike vuur. Wees vurig, heelhartig, ywerig, passievol en kragtig daaroor. Nou ons weet nie presies het Timoteus se vuur so bietjie gekwyn nie. Ons kan goeders aflei, nê, en daar was stres in sy bediening en op hom, nê, en daar is op hom neergekyk omdat hy jonk was en dalk het hy moedeloos geraak of wat ook al, nê. Maar dit is significant dat Paulus hom weer hier verwys, nê, en dat hy sê hy moet weer hierdie gift stir, hy moet weer hierdie vuur in sy hart gaan aanblaas. Hoekom? Want dalk het hierdie stres en die goed waardeur Timoteus gegaan het sy passie vir God beïnvloed en ek en jy kan relate daarmee, want dis wat met ons ook gebeur. Die stres van die wêreld en die al die goed wat na ons kant toe kom, nê, het ook 'n invloed daarop. En Paulus sê letterlik vir hom hierso, hy moet aksie neem, hy moet iets daaraan doen voor hierdie vuur uitbrand. Wat hy in die verlede gedoen het, toe hy daai geweldige passie gehad het, en die vuur, dit moet hy weer doen, dit is wat Paulus vir hom sê. Ok, so dis die teks wat ons vertrekpunt vir die reeks is. So kom ons kyk vanmôre inleidend, wat wil God dan vir ons leer oor hierdie vuur in ons harte vir hom, nê? Nee, what does God want to learn us through this, nê? Nee? In die eerste, en dit is baie, baie belangrik dat ek en jy dit moet onthou. Die vuur in jou hart gaan nie vanself weer opvlam nie. The fire in your heart isn't going to flare up again on its own. Jy sien, ek en jy kan nou sê, ja, dit is so, dat my vuur is nie meer so brandend nie. Of my vuur smeel net. Daar's nie meer regtig hit in nie. Daar's nie regtig meer passie nie. En nou vras die hele tyd, ag Here, stir the fire, stir the fire, stir the passion, stir the passion. En ek sê nie ons moenie dit bid nie. Maar baie keer het ons hierdie houding van ek wil in die lazy boy sit en God moet die vlam in my hart weer aanblaas, die vuur in my hart weer opwek, die vuur weer aanblaas. En ek dink nie heeltemal dit werk so nie. Jy sien, as daai vuur nie gevoed gaan word nie, dan gaan die vuur nie aangeblaas word nie. Daar moet hout by wyse van spreke op die vuur gesit word. En in konteks met ons geestelike lewe, daar moet spiritual hout opgesit. En ja, God is betrokke by dit. En ja, God help om daai vuur aan te blaas. En ek sê nie, hy kan nie net kom en deur sy gees een amazing ding in my en jou lewe doen in 'n moment wat hierdie vuur weer aanblaas nie. Maar wat ons doen is, ons is baie keer, wil ons in die lazy boy sit en God moet die werk doen. En dit werk nie so nie. So met ander woorde, ek en jy moet besef, as ek en jy vanmôre sê dat die vuur in ons hart het so bietjie begin kwyn of is al besig om uit te brand of smeel net of wat ook al, dat ek en jy sal besef, daai vuur gaan nie aangeblaas word of aangewakker word op sy eie nie. Hy begin nie sommer net weer brand nie. Hy moet gevoed
word. Nee. En is dieselfde, selfs as jy so vanmôre sê, maar die vuur in jou hart is brandend vir God, dan moet jy onthou, as hy nie aanhou gevoed word, nee, gaan hy eventually sy hitte verloor, gaan hy begin uitbrand. Nee. Dis die eerste. Die tweede is, dat ek en jy moet besef, jy moet doelbewus die vuur in jou hart weer aanblaas. You have to intentionally stir up the fire in your heart again. En nou is ons terug by ons gemeente in die begin van die jaar. Ons het elke jaar het ons 'n woord wat ons ervaar wat God vir ons gee vir die jaar. Nee. En die woord wat God vir ons vir 2020 gegee het, is intentionally. En ek dink as ek en jy terugkyk na die jaar, maak dit perfect sin. Nee. Want ons moes intentionally keuses maak om sekere goed te doen. Intentionally keuses maak om nie te bang te wees, nie, om te fokus op God, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. En hier, is dit so belangrik, nee, dat ek en jy moet besef, ek en jy moet intentionally, ons moet doelbewus, moet ons die vuur in ons hart weer aanblaas. So met ander woorde, ek moet sê, ek gaan nie tevrede wees met die feit dat hierdie vuur besig is om uit te brand nie. Ek gaan nie tevrede wees met die feit dat die passie besig is om weg te gaan nie. Ek gaan kies, ek gaan intentionally daarop fokus om hierdie vuur weer te voed, om by wyse van spreke weer hout op die vuur te sit en hierdie vuur aan te blaas. En jy sien, intentionally beteken, dis nie iets wat in die verbygaan gebeur nie. Dis nie iets wat terloops gebeur nie. Dit beteken, ek besluit en ek kies en dan fokus ek daarop en ek sit effort daarin. En dis die gedagte. En dis waar hierdie maand inkom. Hierdie maand gee vir my en jou die geleentheid om intentionally weer hout op die vuur te sit, weer hierdie vuur en hierdie vlam aan te bakker. En dan die derde ding wat ons leer is, en dit is baie, baie belangrik dat ek en jy dit hoor, jou en my geestelike lewe is ons eie verantwoordelikheid. Jou geestelike lewe is jou verantwoordelikheid, my geestelike lewe is my verantwoordelikheid. Your spiritual life is your responsibility. Jy sien, ons wil baie keer ons geestelike lewe se verantwoordelikheid op iemand anders afskuif, of op God afskuif. Nee. Mense het 'n invloed op jou geestelike lewe, dis so, maar dis jou verantwoordelikheid. Kom ons vat die rol wat geestelike leier speel. Ek as 'n geestelike leier het 'n invloed op jou wat sit en luister se geestelike lewe. Maar jou geestelike lewe is nie my verantwoordelikheid nie. En my geestelike lewe is nie jou verantwoordelikheid nie. Nee. My geestelike lewe is my verantwoordelikheid en jou geestelike lewe is jou verantwoordelikheid. En dit werk ook so in ons gesinne. Die vrou moenie sê die man is verantwoordelik vir haar geestelike lewe nie. Hy het 'n invloed op haar geestelike lewe. Ja, en hy het 'n leiersrol om te speel. En die man moenie sê sy vrou is verantwoordelik vir sy geestelike lewe nie. En die kinders moenie sê, ma en pa, ja, as ons klein is, dan speel die ouers 'n geweldige rol, nee, maar soos die kinders groter word, moet hulle leer om al hoe meer verantwoordelikheid te vat vir hulle eie geestelike lewe, nee. In 'n gemeente moenie sê, maar die pastor of die dominee of wie ook al, die een is wat voorgaan, is verantwoordelik vir hulle geestelike lewe nie. Nee, hy het 'n geweldige invloed op hulle geestelike lewe. Maar die punt is, kom ons vat vanmôre. Ek bedien die woord van God vir jou na die beste van my vermoë. Wat jy daarmee maak, het ek persoonlik geen beheer oor nie. Dis jou keuse. Jy kan Sondag vir Sondag hoor en dan net weer aangaan. En daarvoor kan ek nie verantwoordelikheid vat nie. Daarvoor moet jy verantwoordelikheid vat. Wat ons maak met wat God ons elke Sondag leer, dis jou verantwoordelikheid. Dis my verantwoordelikheid. Wat wel waar is, mense, en ek wil hê jy moet dit hoor, ons hoef nie in eie effort hierdie goed te doen nie. As ek intentionally kies om hierdie vuur aan te blaas, as ek intentionally kies om verantwoordelikheid vir my geestelike lewe te vat, as ek intentionally kies om die goed en partykeer die harde goed te doen, die goed wat effort is, te doen vir my spiritual life, nee, ek hoef dit nie alleen te doen nie. Die Heilige Gees gaan my help. Die Heilige Gees leef in my en jou as wedergebore kinders van God. Maar hy gaan dit nie vir jou doen nie en hy gaan dit nie vir my doen nie. Wanneer ek en jy kies en ons sit die effort in, gaan hy ons help en hy gaan ook hierdie vuur aanblaas in ons lewe. Ons werk in relationship met die Holy Spirit. Maar hy gaan dit nie alleen doen nie. Jy gaan nie in die lazy boy sit en die hele tyd TV kyk of op Instagram is, of op Facebook is,
of party jou, of what have you, en hy stir the flame nie. Nee. Ons werk saam met hom. En wanneer ek my deel doen, dan doen hy sy deel. So jou geestelike lewe en my geestelike lewe is niemand anders se verantwoordelikheid nie, is joune en is myne. En die vierde ding, as ek en jy nie die verantwoordelikheid vir ons geestelike lewe vat nie, dan sal ons geestelike lewe kwyn. If you don't take responsibility, if you don't do this, your spiritual life will dwindle. Dis nie of dit so is nie, dis vir 'n feit so. Dit mag dalk stadig gebeur, en dit in die begin mag dit dalk gebeur, sonder dat jy dit agterkom in een dag, vir jou oë net uit, en jy sê, waar is my passie vir God heen? En jy beleef, ek is in worship, maar ek beleef niks meer nie. Ek lees die woord van God partykeer en dit is asof God nie meer met my praat nie. Dit is asof ek teen 'n plafon vasbid. En dan is dit die tekens, jy die passion verloor, jou vuur het begin uitbrand. Jy sien, as ek en jy nie gaan verantwoordelikheid vat nie, as ons nie intentionally gaan kies om hierdie vuur in ons harte te voed nie, dan eventually, dan gaan ons die geestelike lewe kwyn. En hierdie geestelike vuur gaan net begin sagter brand en naderhand gaan hy smeel en uitbrand. Maar die goeie nuus is, en dis die vyfde punt, nee, jy en ek kan weer 'n brandende hart vir God kry. You can get a burning heart for God again. Dis die amazingste. God is 'n God van grace. Hy kom nie en hy sê, ach, jy het nou my geïgnoreer, of jy het nou weggeloop van my, of en nou sien 'n man kom klaar nie. Nee. Hy is soos die, in die gelykenis van die verlore seun, en hy is soos die vader, wat die hele tyd wag en kyk, wanneer kom sy kind terug, want hy is lief vir sy kind, en hy wil weer communion met sy kind, en is dieselfde met my en jou. Hy wag, dat ek en jy weer sê, oh, ek wil weer die passion hê, oh, ek wil weer die brandende hart vir God hê, nee, en die oomblik as ek in hierdie keuse maak, dan maak hy sy arms vir my oop, en hy help my, nee, en hy help my, sodat ek weer 'n brandende hart vir God kan kry. So ja, ek kan weer die first love fire, kan ek stir. Ons gaan, aan die einde van die diens, gaan ons die diens afsluit met daardie lied, first love fire, nee. Ek kan weer die eerste liefde, wat ek vir God gehad het, ek kan dit weer aanwakker, ek kan dit weer kry, ek kan weer brandend vir God raak, jy kan, maak die saak waar jy is vandag nie, maar hoor dat God jou roep, hoor dat God vanmôre vir jou sê, moenie tevrede wees dat jou vuur besig is om uit te brand nie, moenie tevrede wees dat jou passie besig is om weg te gaan nie. Mense, die sesde punt is, dis God se wil vir jou in my lewe, dat ek en jy brandend vir hom moet wees. It is God's will for your life, that you must be burning for him. God wil hê, ons moet met passie leef. Hy wil hê ons moet in 'n close relationship met hom leef. Jesus sê in Johannes 15, nee, dat hy is die wingerdstok en ons is die lote. En ons kry ons lewenssap van Jesus, ons is in verbinding met Jesus. Dis waar ons lewenssap vandaan kom. So die oomblik as daai verbinding geblok of verbreek word, kry ons nie meer daai lewenssap nie, nee. En dit is so belangrik dat ek en jy sal hoor dat God wil hê ons moet brandend wees. Hy wil hê ons moet hom in die middelpunt van ons lewe sit. Hy wil die middelpunt van elke terrein van my en jou lewe wees. He wants to be our all in all. Kom ons gaan so 'n bietjie en ons spring na Openbaring toe, nê. Die briewe aan die sewe gemeentes, nê. En ek wil vir julle lees wat hier staan, hè. Write to this, dit is Openbaring 3 vers 14, 15. Write this letter to the angel of the church in Laodicea. This is the message from the one who is the Amen, the faithful and true witness, the beginning of God's new creation. Hoor wat sê Jesus. I know all the things you do, that you are neither hot nor cold. I wish that you were one or the other. Oh my goodness. Dan praat hy verder daaroor. Hy praat daaroor dat hierdie gemeente, wat eintlik 'n goeie witness was, hulle het baie goed vir God gedoen, maar hulle was lou. Daar was nie meer, hulle was nie meer warm vir God nie, hulle was nie meer brandend
vir God nie. En dit sê vir my en jou, God wil hê ons moet brandend vir hom wees. Hy wil nie net hê ons moet lou wees nie. Natuurlik wil hy nie hê ons moet koud wees nie, maar hy wil nie hê ons moet net lou wees nie. Ons moet nie 'n media houker spiritual life hê. Hy wil hê ek en jy moet brandend vir hom wees. Hoekom? Want ons is in 'n relationship met hom, en hoe meer brandend ek en jy vir hom is, hoe closer gaan ons met hom leef, en hoe closer ons met hom leef, hoe meer brandend gaan ons van ons wees. Die een werk op die ander, maar, hoe groter die vuur in my hart is vir God, hoe meer passie daar is, hoe helderder gaan die lig van die vuur van my hart vir God skyn in 'n donker wêreld. Hoe groter witness gaan ek vir God wees. Dis hoe dit werk. So mense, kom ons vra weer die vraag wat ek in die begin gevra het. Die hierin leidend vandag as ons die reeks begin. Hoe lyk die vuur in jou hart vandag vir God? Brand die vuur in jou en hart, in jou en my hart vir God met passie en met ywer. Was die passie besig om te kwyn of het dit lank al gekwyn? Is die vuur besig om sy hitte te verloor of het hy dit al klaar verloor? Smeel hy dalk al net of is hy besig om net doffer en doffer te word? Jou passie weg. Jou entousiasme weg. Dan mense, is vandag 'n wake-up call. Dis soos jou wekker wat afgaan in die oggend en sê, staan op. Dan is vandag 'n wake-up call. Om te sê, doen iets staan. En al is daar 'n effense flou vlammetjie, jy kan dit weer aanblaas en dit kan 'n groot vuur word. Maar dan gaan jy moet hout op die vuur sit. En as al is hy nog nie 'n flou vlammetjie nie, al het hy net begin kwyn, hoe vinniger jy iets daaraan doen, hoe vinniger gaan hy weer 'n groot vuur word. So wake up call vir my en jou. En ons doen dit nie om God te please nie. It's all about a relationship with God. Dit gaan nie oor religion nie, dit gaan nie oor om 'n klomp goed te doen nie, dit gaan om 'n intieme verhouding met God te wees. En hoe meer ek dit net as hoe meer die vuur in jou hart vir God brand, hoe closer gaan jy met hom wees. Maar die teenoorgestelde is ook waar, hoe closer ek aan hom kom, hoe meer gaan die vuur in my hart brand. Die vraag is mense, is jy tevrede waar jy is? Want jy sien, dis wat my bekommerd maak. Ek dink baie van ons as kinders van die Here is tevrede met 'n mediocre spiritual life. Ek dink baie kinders van die Here is tevrede solank hulle net weet hulle gaan hemel toe. Ek dink baie kinders van die Here mis uit op die hemel op aarde wat God vir hulle wil gee in hulle relationship. Ek dink baie kinders van die Here gaan net deur emotions. Doen net goed omdat hulle voel hulle moet. Ek dink ons raak so complacent met ons spiritual life. Ek dink baie van ons se geestelike lewe is nie die eerste prioriteit in ons lewe nie. Klomp ander goed is. So die vraag is, wil ek en jy weer brandend vir God wees? Of is ons tevrede waar ons is? Sak nie dalk tevrede met 'n vlammetjie wat met so effens brand of 'n vuurtjie wat nie eens meer hitte het nie, wat net smeel. Of wil jy weer brandend vir God wees? Wil ek weer brandend vir God wees? Jy sien, niks gaan gebeur as jy nie wil nie. Want as jy nie wil nie, gaan jy nie intentionally kies om iets daaromtrent te doen nie. So dis die vraag wat ek en jy moet beantwoord. En dan as ons volgende week aangaan, dan kom God vir ons leer, wat is die hout wat ek op die vuur kan sit, om hierdie vuur weer aan te blaas. So kom ons gebruik hierdie week om selfondersoek te doen. En kom ons gebruik die week om 'n keuse te maak. En ek wil jou nooi. Kom ons gaan hierdie maand in. En ons gebruik dit as 'n geleentheid om hierdie vuur in ons harte vir God weer aan te blaas en aan te wak. Stap saam met ons hierdie pad. Kom ons groei.
Kom ons kom nader. Kom ons brand vir God. Net daar waar jy sit, kom ons maak ons oot. O Heer ons God, ons moet bely dat baie keer gaan ons maar net deur die emotions. So maklik verloor die vuur in ons hart die hitte en begin hy uitbrand. So maklik kwyn ons passie. En so maklik raak ons complacent, Heer, en is ons maar tevrede daarmee. Solank ons al die ander goed het wat die wêreld ons bied. Maar dankie dat U vanmôre met ons hier oor praat en ag Heer, my gebed is dat U in hierdie week in elkeen van ons se binneste sal kom werk en in ons harte sal kom werk en dat ons osself ondersoek sal doen en dat ons almal sal kies. Maak nie saak hoe die vuur in ons hart vandag lyk nie, of hy net smeel, of hy dalk al uitgebrand het, of hy effens brand, of hy redelik sterk brand, of dalk self sterk brand, om te sê, ek gaan moeite doen, ek gaan intentionally kies, om hout op hierdie geestelike vuur te sit, want ek wil brandend vir God wees, en ek wil met passie vir u lewe. En dan wil ek bid dat hierdie maand, hierdie reek sal kom seën, dat het kostbaar sal wees, dat ons sal groei, dat die vuur in ons harte sal aangeblaas word, dat ons weer passie sal hê, Here, en dat ons ligdraers vir U sal word. Stap hierdie maand op pad saam met ons, ek is opgewonde vir dit wat U gaan doen. En dan wil ek ook die beskerming afbid oor elkeen wat my stem hoor vanmôre. Here, in hierdie season waar ons so bedreig word deur die virus en dit so skelm kom, bid ek die bloed af oor elkeen en ek bid die beskerming af oor elkeen. Ek bid vir elkeen se gezondheid, ek bid vir elkeen se lewe. Maar ek bid ook vir elkeen se geestelike lewe, Here. En ek wil bid dat U vir ons sal help om hierdie keuse te maak. Om U in die middel te plaas en om hierdie geestelike vuur weer aan te blaas en brandend vir U te word. Here Jesus, cover elkeen met die bloed. Bewaar elkeen, voorsien vir elkeen en stuur die engel om voor elkeen van ons uit te gaan en ons pad gelyk te maak. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons gaan afsluit met die worship lead First Love Fire en ek hoop dat jy gaan ingeskakel bly en dit gaan deel en selfs al sing jy dit nie saam nie, sit net met jou oë toe en bid dit. En kom ek en jy doen dit met passie. Dankie dat jy ingeskakel het en dankie dat jy deel was van die diens en mag die Here regtig vir jou seën in hierdie week en mag jy beleef hoe hy besig is om te stir binne in jou en my gebed is dat hierdie maand wat kom dat daar iets amazings binne in my en jou harte vir God sal gebeur. Mag dit 'n mooi week wees. You again.
joy and gratitude for all that you've done. Jesus, light the first love fire. You again, back to the start with.
With you.